Abba Vader, ons sê vir die dankie vir die geleentheid. Dankie dat ons saam die woord kan bestudeer. Waar ons vanaand ook gaan kyk na sienings of opinies van ander mense. Laat ons dit nie noodwendig as leringe vat, waarheid vat nie, maar ook dit wat ander dink en sien en beleef en hoe hulle ook die skrif ervaar. En wanneer ons die woord bestudeer van ons, dat U dit vir ons sal oopbreek om te verstaan dit wat U vir ons wil wys, wil sê en leer. Dankie daarvoor, Vader, in Yeshua se naam. Amen. Ons gesels vanaand oor die geestelike implikasie as 'n persoon gedurig deur laat is. En eerstens wil ek sê dis glad nie gemik op 'n individu of 'n huis of 'n groep of 'n gemeenskap nie. Ek het self ondersoek gedoen omdat ek Vader die vraag vra, hoekom raak ek ongelukkig as mense laat? Wanneer ek 'n vergadering reël of by 'n plek moet wees. Hoekom raak ek ongelukkig vir myself as ek laat is? Is daar iets in my verlede, is daar iets wat ek moet hanteer, want ek weet ek is in 'n streng huis gewees en as jy laat was, probleme en klaar. So is dit wat ek nog moet hanteer, is daar 'n wortelprobleem. En as gevolg van dit is die studie wat ek nou gedoen het en wat ek nou met julle deel, en mag die Vader ons wys hoe ons dit moet ook hanteer. Wat word daar van my as gelowige in Yeshua verwag om betyds te wees vir aangeleenthede? Met ander woorde, wil God hê jy moet betyds wees. Daar is seker nie 'n volwasse mens wat nie een keer in sy lewe laat was vir een of ander aangeleentheid. So ons almal was sekerlik al laat. As daar iemand wat nie was nie, dan vra ek om verskoning. En dit is sekerlik nie 'n probleem as jy laat kom omdat daar omstandighede is wat buite jou beheer is nie. Die vraag is, hoe voel jy wanneer jy laat kom? Of het dit al so 'n gewoonte geraak dat dit jou nie meer pla? So kom ek laat, kom ek nie laat nie, so wat? Pla my nie meer nie. Wat gebeur in die gees wanneer jy gewoonlik laat kom? Wat gebeur in die gees wanneer jy gewoonlik laat kom? Kom ons kyk na wat Rabbi Steven Pruzansky sê. So dis 'n Joodse leraar van die woord en dit is sy interpretasie en sy siening aangaande gereeld laat. Punctuality is a Jewish value, and not just for the observance reasons that minutes matter in God's law. En as jy dit van hulle perspektief af kyk, is dit fenomenaal. Want as jy jou brood net 'n minuut langer laat rys, is dit nie meer ongesuurde brood nie, maar gesuur, dan doen jy sonde. As jy die Sabbat 'n minuut later hou, is dit sonde, want dan is dit later begin, want dan begin jy in Sabbat. So belangrik is dit in die Joodse kultuur, as jy 'n minuut laat is, oortree jy God se wet. The difference between Shabbat, kahol, between permitted and forbidden, between chametz en matzah, is wat ek nou gesê het, chametz en matzah, as jy brood maak en dit moet ongesuurd wees, en jy laat hom 'n minuut langer rys, is dit sonde, dan is dit suurbrood, suurdeeg, dan is dit sonde wat jy doen. So daarom vir die Joodse kultuur, 'n minuut laat is sonde. Or between something qualifying as a mitzvah, 'n instruksie, or not can be all measured in a single minute. Our performance of a mitzvot demand an acute sensitivity to time. But it is even more than that. Punctuality reveals all our personal attributes and the values we cherish. It is a true indication of a disciplined, orderly life. When our days are arranged methodically
we accomplish much more and are more fulfilled. Furthermore, my Rabbi Rav Yisrael Said Shalita often said that lateness is a physiological compromise, often unsynchronized, between not wanting to do something but having to do it. So hy sê, om gereeld laat te kom is in jou onderbewussyn, borstel jy met goed wat jy eintlik nie wil doen nie, maar jy moet dit doen, so daarom kom jy maar liewers laat. We are caught in that trap, and lateness is the middle ground we adopt. Think about those Jews who are habitually late to the Saul, die kerk, die vergadering. If we appreciate something or someone, we will arrive on time for it or for them. That means that elementary kabot, haberiyot, respect for others, demands that we respect the time of other people also. Being late for a date, a meeting, or an event, and forcing others to wait for you is disrespectful. Time is life, and lateness means the devaluation of the life of another person. So hulle van so ver en sê, as jy laat kom en iemand moet vir jou wag, dan steel jy sy lewe. Jy roof van sy lewe, want hy kon daai tyd gebruik het om iets anders te doen. Rav Yisrael Salanter opinion that one of the three things that we can learn from a train is that everything can be lost if we are late just by 1 minute. Consequently, punctuality is treasured by Jews as a sign of respect for God, respect for ourselves, and respect for others. And if you are going to be late, notify the other party and apologize sincerely. Die ander artikel wat ek gekyk het is Christianity 201. Kom ons kyk wat sê hulle daarvan. Punctual people build trust with others because they are dependable. Punctuality is a way of showing respect for other people and their time. We communicate value to others when we are where we said we would be, when we said we would be there. Punctuality is a form of trustworthiness that can help build a good reputation. Chronically late people have subsequently adopted a perspective that say, I am important enough that others will wait for me. It communicates to those who must wait that their schedule are not a priority. So making it a point to be punctual is a way of obeying the scriptures that tell us to consider others as more important than ourselves. Philippians 2:3 and 4. Punctuality is also a byproduct of the spiritual fruit of self-control. Galatians 5:22. So hulle sê as jy nie kan beheer wanneer jy by 'n tydplek kom nie, dan kan jy nie self-control toepas, selfbeheersing nie. Self-control requires that we be proactive about our choices and our schedules, rather than reacting to unexpected events. Punctual people have already allowed for the unexpected by allotting extra time for such an occurrence. By contrast, punctual people are planners who give attention to future events and the time required to honor their commitments. Proverbs 21:5 says, the plans of the diligent lead to profit, and surely a haste lead to poverty. Diligent people are usually punctual because wise time management is required to accomplish their goals.
While all of us will be late from time to time, punctual people are bothered by their own tardiness and do not let it become a habit. Chronical late people, however, have developed an indifference to the problems caused by their continued lateness. Although they apologize and feign regret, they don't take the necessary steps to change it. The chronically tardily may never know the opportunities, the relationships, and the responsibilities they forfeited because they could not be counted on to be there. So what does the Bible say about being late or lateness? If someone is habitually late and unconcerned about being on time, especially if that person professed to be a Christian, then scriptural principles do apply. As with all things, God looked at the heart. For the Lord does not see as man sees. For man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. 1 Samuel 16:7. For one thing, continual lateness does not express love for others. Forcing others to wait for us time after time is simply rude. Christians are to love one another and love our enemies as well. And love is not rude. 1 Corinthians 13:5. When others perceive that we are unloving and unconcerned about them, our reputation as Christians suffers. A good name is better than precious ointment. Galatians 7:1. A good name, a good reputation is important for a Christian. It means that we should be known as people of our word, trustworthy and dependable, and not be known as always late, slothful, unconcerned about others. Our actions as Christians point back to Christ. Do they glorify Him? Do they bring Him honor? And whatever you do, do it heartily, as to the Lord and not to men. Colossians 3:23. Furthermore, as Christians, we never want to cause someone else to sin. Constantly being forced to wait for someone can be very aggravating, especially to those who make an effort to be on time. Minor irritations can easily become anger, which can easily become sin. And we are never to be the cause of sin, of someone else's sin. That's what Jesus said to his disciples. Things that cause people to sin are bound to come. But woe to that person that through whom they cut. Luke 17:1. So in other words, if you are late and somebody else has sinned because you are late, their sin is on you, not on them. Waiting for not only to be frustrating, waiting can not only be frustrating, but it causes unnecessary stress and wasted time for the person that has to wait. Christians are exhorted by Paul to do nothing out of selfish ambition or vain conceit, but in humility consider others better than yourself. Philippians 2:3. The perpetually late person does not consider others' time as more important than his own. Most habitual latecomers are concerned only with themselves. Continually being late does not communicate a zeal or a diligence in serving Christ by loving others as He loves us. It also does not communicate faithfulness or trustworthiness.
So in daai gedeelte as ons sien as ons as ek as 'n gelowige gereeld laat kom, en nou sê ek vir jou wat heeltyd vir my moet wag, maar God sê dit, gaan jy my glo? Jy gaan my nie glo nie, want ek is nie geloofwaardig nie. Ek is nooit betyds nie. Ek sê ek sal daai tyd daar wees, maar ek doen dit. So hoe kan jy my glo as ek nou vir jou sê God sê dit, as ek nie eers betyds kan wees? En dit is waarop dit neerkom, jy doen die koninkryk van God skade aan as jy gedurig deur laat is. Want jou geloofwaardigheid, God se geloofwaardigheid in jou trek aan die kortste end. Opsommend, die geestelike implikasie. Wanneer ek gedurig laat is, skep ek die indruk dat ek nie geloofwaardig is nie. So hoe kan ek vir iemand die boodskap van God gee? Die mense neem my nie ernstig op nie, omdat hulle nie op my woord kan staan nie. Ek doen nie wat ek sê nie. In my woordstudie vind ek persoonlik egter geen direkte instruksie wat sê jy mag nie laat wees nie. Daar is nie so 'n instruksie direk. Die woord sê egter vir ons, wees heilig, want ek is heilig. God sê wees heilig, want ek is heilig. Wat dan beteken dat ons God se karakter moet aanleer en doen. En God is altyd betyds. Ek kry een plek waar God nie betyds is nie. Nie een nie. Wat dink jy sal in die wêreld gebeur as hy 1000 jaar langer wag vir die Messia kom? As hy sê nee, ek gaan nou 'n bietjie laat wees, want julle mense is heeltyd laat. So ek gaan nou laat wees, ek wag 1000 jaar voordat hy terugkom. Alles wat hy doen is betyds. Alles wat hy doen is op tyd. Alles wat hy doen is neergeskrywe reeds en hy volg alles te lik tot op tyd. Dis hoekom Joshua gebore is op 'n sekere tyd. Dis hoekom hy gekruisig is op 'n sekere dag. Dis hoekom hy opgestaan het op 'n sekere dag. Nie die volgende dag nie, dan kon hy nie vir sy vroeg wees nie. Alles betyds. God is altyd betyds. Job 5:26, kom ons kyk na 'n paar versies hieroor. Op 'n ryp leeftyd sal jy na die graf gaan, soos 'n koringgerf ingebring word op sy tyd. Koringgerf kan nie voor die tyd ryp word. Nie na die tyd nie, op sy tyd. Job 38:32. Kan jy die diere riem, dis 'n sterk konstellasie en ook die beer, uitbring op sy tyd en 'n beer met sy kleingels. Met ander woorde, die sterre wat jy sien, die konstellasies beweeg presies op die dag, op die uur, op die minuut, op die sekonde. So die son, so die maan. Wat maak ons as God bietjie vergeet om vir die son te sê kom nou uit? God is altyd betyds. Altyd betyds. Psalm 1:3. En hy sal wees soos 'n boom wat geplant is by die waterstrome wat sy vrugte gee op sy tyd. En waarvan die blare nie verwelk nie en alles wat hy doen voer hy voorspoedig uit. Prediker 3:11. Alles het hy mooi gemaak op sy tyd. Ook het hy die eeu in hulle hart gelê sonder dat die mens die werk wat God doen van begin tot eind kan uitvind. Jesegiel 34:26. En ek sal hulle in die plekke rondom my heuwel tot 'n seën maak en die stortreën laat val op sy tyd. Stortreëns van seën sal dit wees. As Vader die reën stuur op verkeerde tyd, dan vrek ons almal van die dors en die droogte en alles. Gaan niks werk nie, gaan nie kos hê nie. Vader stuur altyd alles betyds op sy tyd. Ons weet aan die einde van die tye waarin ons begin in beweeg, gaan baie seisoene begin verander, juis omdat die woord dit reeds gesê het. 2 Tessalonisense 2:6. En nou, julle weet wat hom teehou, dis die anti-Messia, sodat hy op sy tyd geopenbaar kan. Die anti-Christ gaan nie 10.000 jaar later eers sy verskyning maak, of eers 10 jaar later nie, op sy tyd. Jeremia 5:24. En hulle het nie in hulle hart gesê nie, laat ons tog Jahwe ons Elohim vrees, wat reën gee, vroeë reëns en die laat reëns op hulle tyd,
wat vir ons die vasgestelde weke van die oes in stand hou. Daar's vasgestelde tydperke wanneer jy begin oes, wanneer jy moet stop om te oes. Op hulle tyd soos Vader dit beplan het. Daniël 7:12. Ook aan die ander diere is hulle heerskappy ontneem en verlening van die lewe is aan hulle gegee tot op die tyd en op die uur. Verleng, dankie. Matteus 24:45. Wie is dan die getroue en verstandige diensknegt, vir wie sy Heer oor sy diensvolk aangestel het om hulle voedsel op hulle tyd te gee. Ook wat ons lees, Lukas 12:42. So Vader sê hy gee self vir ons op ons tyd kos. Eksodus 9:5. En Jahwe het 'n bepaalde tyd gestel en gesê, môre sal Jahwe dit doen in die land. En Vader was nie 'n minuut laat. Hy was daar op sy tyd toe hy gesê het hy sal dit doen. Eksodus 13:10. Daarom moet jy hierdie insettinge onderhou en die daarvoor bepaalde tyd van jaar tot jaar. Jy kan nie die insettinge hou wanneer jy wil. Hoe jy wil. Jy moet dit doen soos Vader sê, jy moet dit doen. Levitikus 23:4. Dit is die feestydde van Jahwe, die heilige 4 dae wat jy moet uitroep op hulle bepaalde tyd. Jy kan nie jou eie feeste hou op jou tyd wat jy dink feeste is nie. Jy moet dit op Jahwe se bepaalde tyd hou. Hoe ernstig sien God dit as jy laat is vir sy feeste? En toe ek hierdie vers sien, toe verstaan ek hoekom ek so ongemaklik word as mense laat is. Dis God se karakter in my wat my ongemaklik maak. Want dit is presies soos God optree. Hy sê 'n bietjie erger. Numeri 9:13. Maar die man wat rein is en nie op reis is nie en nalaat om die Pasga te hou. So die man wat daar is, maar nie die Pasga kom hou op die 14de van die eerste maand nie. Die siel moet uit die volksgenote uitgooi. Hy moet doodgemaak word. Dis so ernstig Vader het sien as jy laat is vir sy fees. Want hy het die offer van Jahwe nie op die bepaalde tyd gebring nie. Die man moet sy sonde dra. God sê die man wat laat is vir my feeste moet sterwe. Ek dink God sê daardeur vir ons dat dit vir hom belangrik is om betyds te wees. Want hy sê ons moet hom lief hê soos onsself en ons moet hom lief hê bo alles en ons naaste soos onsself. So as ons hom liefhet en betyds is vir sy feeste, moet ons lief wees vir mekaar en betyds wees vir mekaar se feeste. En mekaar se vergaderings, anders het jy jou naaste lief nie. Dis teenstrydig met God se woord. Dis sonde wat jy doen as jy laat is vir vergaderings. Sonder rede. Ek praat nie van ons het ons begin en gesê as daar wettige rede is, dan ons almal kom laat. Maar mense begin 'n gewoonte wikkel om laat te kom en dit pla hulle nie meer as hulle laat is. Dis sonde vir jou as jy laat is. Volgens die woord. Ons nou nie ek nie, die woord sê dan dit nou vir. Jy het nie jou naaste lief nie. As jy jou naaste nie lief het nie, is oortreding van die wet. As jy laat is vir iemand se fees, sou dit regverdig, ek vra net die vraag, sou dit dan regverdig wees vir daai persoon om jou nooit weer na een van sy feeste te neem? As hy jou nooi na 'n fees en hy sê, wat 'n fees ook al, en hy sê, kom, ek wil graag al ons broers vir mekaar kry, ons wil graag 'n fees hou, en jy kom 'n uur laat, jy laat nie weet nie, daar's geen rede nie, sou dit regverdig wees as hy tot die res van sy lewe jou nooit ooit weer nooi vir 'n fees? Dit sou regverdig. Want God sê ek maak jy dood. So dit sou regverdig wees as daai persoon jou nooit ooit weer nooi. Dis hoe ernstig God die goed sien. So ons moet onsself ondersoek en vir Vader vra, is daar in my 'n verkeerde siening oor ek moet betyds wees?
As dit nie betyds is nie, is daar 'n wettige rede. Of as dit nie betyds is nie, laat ek die mense weet hoekom is dit nie betyds nie. Ek gaan laat wees, dit is jas. Anderster stel ek voor ons moet betyds wees. Die beste in jou vermoë doen om betyds te wees, om daardeur nie ander te laat sondig nie en om daardeur naaste liefde te wys. Great. Abba, ons sê dankie vir hierdie geleentheid. Ons vra dat U ons elkeen sal help en ons elkeen sal lei sodat ons interne ondersoek sal doen en sal bepaal wat U vir ons wil wys, wat U vir ons wil leer, hoe U wil hê ons moet dit hanteer, hoe U wil hê ons moet optree, sodat ons in hierdie hele proses nie U skade doen, nie U koninkryk skade doen nie en geen aanstoot sal wees vir ander broers en susters. En ons dankie daarvoor, Vader, ons loof en prys U wonderlike naam. Mag U vereer en verheerlik word in Yeshua se naam. Amen. Is daar enige vrae aangaande hieroor? Ek sal dit volg.